Goeiedag, Abuti. Sê hallo vir die kinders. Molweni bantwana. Vandag leer ons hoe om te sê my broer, my suster, my ma, my pa, my hond en my kat. Is julle reg? Ja! Abuti, hoe sê 'n mens my pa in isiXhosa? Utata wam. En hoe sê ons my ma in isiXhosa? Umama wam. En hoe sê 'n mens my kat in isiXhosa? Ikati yam. En hoe sê ons my hond in isiXhosa? Inja yam. OK, stop vir 'n sekond. Laat ek vinnig verduidelik. Wanneer ons sê my pa en my ma, gebruik ons wam. En wanneer ons sê my hond en my kat, gebruik ons yam. So wanneer ons sê utata wam, beteken die wam van my, pa van my. En wanneer ons sê inja yam, beteken die yam weer eens van my, hond van my. Abuti, hoe sê 'n mens my broer in isiXhosa? Umnakwethu. En my suster in isiXhosa? Udadethu. OK, stop vir 'n sekond. Laat ek nog so bietjie verduidelik. Het jy gesien dat ons nie wam of yam gebruik om te sê my broer en my suster nie? Dit is omdat in hierdie konteks beteken hierdie ethu ons in. So jy sê eintlik ons broer en ons suster. En nou verstaan jy 'n bietjie beter hoe om te sê iets is myne in isiXhosa. Totsiens, Abuti. Nisale kakuhle.